dank voor jouw pintje geweest. Hier het ons, ik heb lang bij PCL gewerkt, ter plaatse en gevoerd. Toen heb ik de college aangesloten, heb ik een klasse gegeven, lekker werk gehad, 4 uur maar naar huis toe gegaan. En toen kom ik op mijn pintje. En toen vat die Heere my deur, een tydperk, en sê, Jan, ek wil jou een beetje rustig hê, jy is te bezig. As jy bezig met panelbieding is, is jy bezig met ander goeders. En toe bring die Heere kanker in my leven. En hy het my vir 3 maanden was ek in die hospitaal gewees, en my vriende gesê, ons gaan Jan begrawe. Die Heere het een ander doel om my gehad. En die 3 maanden het my gepraat en sê, Jan, daar is een behoefte aan ons jeugd daar buiten. Niemand geef hulle worry oor hulle nie. Ouens uit speciale skole uitkom. Wat maak hulle na 17? Hulle lê in die straat, hulle kry nie onderrig nie. Ons het studente tot ons toe, het ons een college begin, met 30 studente, na my aftrede, en prys die Here. My gezondheid is uitstekend. Ons het 300 studente nou, ons help studente, wat in speciale skole uitkom, ons plaas hulle in die industrie, en dat is die toekomst van hulle. En ons prijs die Heere, dat die Heere my eerst die siekte moet vat, dat ek aan stil word, en dan, dat die deure vir ons moet oopmaak. Ons prijs die Heere daarvan. Ek die pastoor weet, ek praat ooit baie. Maar as hy praat. Halleluja. Ek het, so rukkie gelede, het ek een liefbreek ontwikkel. Mense weet nie eens daarvan nie, maar hulle sê vir my, dat die enigste oplossing vir een breek, is jy moet geopereer word. Ek sê nee. Jy weet, ek het nie afgetreen, ek sê op pensioen nie, maar ek werk nie. En so, ook had het nie bekostig, nie. Ek sê nee, ek dien een God van wonders. En ek het nie na mense toe gegaan, nie, ek het na die Heer toe gegaan. Jy weet, betuig daar, as toe weet nie, as jy al staan ek een speel aan die kerk, want hy uitgestoor, al lyk het soos een tennisbal, is verskrikkelijk, en kan ek amper nie staan, is baie seer. En ek het gegaan in my binnenkamer, en ek het gebid, en gesê, Here, U is die geneesheer, U alleen kan gesond maak. En ek het vir 'n paar dae, aan mekaar gebid, en is weg. Ek het nie pyn nie, daar is niks meer. Die Here God het my gesond gemaakt, want die Here sê, die Here is ons herder, niks sal ons ontbreek nie. Net goedheid en guns sal ons volg al die dae van ons lewe, en ons sal in die huis van die Here bly in lente van dae. Amen. Prys die Here. Ja, by Israel waar ek gewerk het, is altyd bezig om te herstructeer, van mense ontslaan te raak, nie is om te bring weer, raak hulle weer van mense ontslaan. En my dochter werk daar so, en hierdie jaar weer een van die herstructurings. En ons was, as mense, so seker, want ons weet wat die prosedure is en hoe hulle te werk gaan. Ek was seker gewees dat sy na hierdie herstructuring nie werk sal hê. Maar ons het dit gereed gelos, om gevra as dit moontlik is, of hy asseblief waar sal voorsien dat sy nog steeds werk sal hê. En op die stadium het gelyk, dit sal nie gebeur nie. Maar ons het gesê, as het die Here se wil is, en sy moet ander werk, of sy moet iets anders, hy sal voorsien. En toe verlede week het hulle vergadering, want daar het die struktuur uitgekom, en hulle afdeling is nie eens op die struktuur nie. Jy weet wel, dan seker is hulle weg. En vraat die vergadering aan om te hoor wat gaan aan. Niemand het iets vir hulle gesê nie, en aanhoudend sê hulle vir hulle, ja, maar hulle is nie geaffekteer nie, nie geaffekteer nie. En toe kom hulle baas, groot baas daar by hulle aan, en sê toe vir hulle, ons is nou eers baie kwaad, want hy moes nou die middag afgehaat het, want hy het laat gewerk die vorige aand, sê hy. Maar hy het gekom na die vergadering toe. En toe het hulle uitgevind dat hulle wel nie geaffekteer is. Al is hulle naam nie op die struktuur nie, hulle afdeling is nie geaffekteer. So ons prys die Here daarvoor en baie dankbaar vir hulle. Maar dan 'n ander ding wat ek net vir myself, my broer, ek dink
Partij van julle het hom al ontmoet hier so. Hy sukkel baie met sy rug. Moontlik 'n rugoperasie kry. Oomblik werk hy nie. Maar hy hy gaan Johannesburg Algemene Hospitaal toe. Hy is daar so onder behandeling. En verlede Vrydag toe moet ek hom weer invat, want hy moes toe nou die specialist daar sien, maar scans wat hulle gedoen het en so. En, maar ek wil nie eintlik oor hom gesels, maar terwyl ons nou by die dokter sit, val my oog op so 'n blaadjie op die dokter se lesenaar. Ek weet nie of dit 10 of 12 is nie, maar daar's 'n lys van goed wat sê, as jy hierdie tekens het, dan is dit 'n teken van ouderdom. En dat jy begin het. Ek is in daai kategorie waar ek begin oud word, so ek weet het. Ek moet een van daai goed doen. Maar kyk so deur die lys. En met dankbaarheid kan ek sê, daar is nie een van daai goed op die lys wat deel van my lewe is. Nou ek weet, ek kan hier uitstap en môre is ek miskien nie meer hier nie. Die Here het sy eie planne vir 'n mens. Maar ek weet dat die Here het vir my op so 'n mate voorsien dat ek gesond is en ek kan nog doen wat ek moet doen. En ek loof en prys hom daarvoor. Baie dankie.